Op Donderdag 30 April is ons tema Geseënd is die vredemakers. En die teksgedeelte is die baie bekende gedeelte uit die Bergpredikasie Matteus 5 vers 9. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Dis iets wat Jesus sê. Die saligsprekinge wat Jesus se Bergpredikasie in Matteus inlei, help ons met die vraag uiteindelik nou in hierdie week, hoe begin ons leef in tye van druk en oorlog? Dit herinner ons dat ons in sulke tye, in die Bergpredikasie sê dit sout vir die aarde en lig vir die wêreld is. Maar hoe is ons sout vir die aarde en lig vir die wêreld? Wat doen en sê en dink ons? Moet met ander woorde van vrede getuig. Vrede, het ons reeds die week gesê, is meer as die stilte en die verlies as oorlog uiteindelik ophou en mense ongehinderd met hulle lewens kan aangaan. Vrede is meer as wanneer twee partye in 'n oorlog dan ophou, of wanneer iemand aan een kant dan die risie of die geveg moet wen. Die vrede waaroor Jesus met ons praat, gebeur nie buite gelowiges nie, maar van binne. Soos die teks wat ons ook vroeër die week gelees het in 2 Korintiërs 5 vers 14, en te sê dat die liefde van Christus dwing ons. En dit dwing ons dat een vir almal gesterf het. En dan volg daai teks ook wat ons gesê het, maar van nou af beoordeel ons mekaar nie volgens menslike maatstawwe nie. Ek vermoed dat die seën van vredemaker lê in 'n diep en eenvoudige bewuswording lê van God se genade vir ons eie lewens. En dis wanneer dit begin. Dis eers wanneer die Here se geraas, dit is eers wanneer die Here die geraas en die storms in oorlog in ons harte kom stil maak, dat ons werklik met vrede na buite toe kan leef. Anders is ons nog onrustig. Hiersonder bly ons altyd ontevrede. Mag ons daarom in 'n tyd waarin die wêreld gefokus is op oorlog en in die hoop van 'n vrede op 'n ander plek as die seestraat van Hormuz kyk om vrede te bring. Mag dit vandag diep na elkeen van ons toe deurdring, dat God se stem binne in ons daardie vrede kan bring wat 'n verskil in die wêreld kan maak. Maar daarvoor moet daar 'n vrede in ons wees. En dit is dan ook ons gebed wat ek gaan bid. Wees stil en weet ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet ek is die Heer. Ek ken ook jou en ander se pyn, julle donkerste nag. Ek is by julle, ek gee julle krag. Wees stil en weet ek is die Heer. Bly waak en bid, volhard in geloof. Ek is by julle, soos wat ek beloof. Amen.